Hey everybody, welcome to another TVG morning show interview. Today we have exciting author and teacher, Ms. Zuleka Smit. She's of course been at Paarl Boys Primary for the past 15 years, but she's also been a teacher for 17 years already. And she's from teacher turned author, and she also has a very exciting Facebook page that caught my attention over COVID-19, over lockdown, and I wanted to find out more about it. It's called 8 die pen van 'n mama en juffrou. And then also very interesting, she also became famous because she had a secret greet with some of the kids in her class, and she was on SABC and ETV, so she is quite a celebrity, so she doesn't really need any introduction. And she's got a new book, and that's why I wanted to chat to her today. The book's name is Ben gaan skool toe, and looks pretty cool. Let me just show you. It's pretty cool. That's the cover, Ben gaan skool toe. And I wanted to ask her why teaching first of all, and why she landed up in Paarl, and then also a bit why became an author. Thank you, Zuleka. Maas, baie dankie, dit is so lekker op jou show. Baie dankie vir die voorreg dat ek op jou stoel vandag kan sit hier by die Village Guy, en dit is lekker om jou te ontmoet. Likewise, hoe gaan dit? Alles alright by die skool? Dit gaan goed, Maas, ek is baie opgewonde oor my boek. Jy het so baie vragies nou in een gevra, jy sal hulle nou vir my, ek is blond, jy sal hulle nou vir my een vir een moet vra. Okay, so let's get to the beginning. Where are we born and bred? Wat is school, groot school gegaan? Klein school, groot school? Klein school, groot school. Maas, ek het groot geword in die Paarl. Ek was in Paarl Gymnasium gewees. En ek is 'n baie erg laat lam, so my pa het toe afgetrek en my sussie verskil 10 jaar uit mekaar uit. Okay. En toe my laaste 3 jaar toe ek in Albertina hoërskool. Okay. Daar's was ons 21 matriek, soos ek jou gesê het nou die dag. Yeah. Louis Oosthuizen, daai golfspeler was daar saam met my in matriek gewees en ek dink hy speel amazing golf. En toe kom ek terug Wellington toe en ek kom swat toe verder my B.Ed, grondslagfase. En ek is baie bevoorreg en ek kry toe 'n pos by Klein Boys daar in die Paarl en van daar af is ek nog net daar en ek steeds in die Paarl en is die Boland in 'n mens se tone soos jy weet wat self jou hele lewe in die Paarl was. Dis nie iets wat jy sommer uit jou die Boland uit jou uit kan kry nie. Yeah, 100%. Yeah, and I'm intrigued. So why teaching? Was the house mommy, daddy, teacher, just loud house, a big family? Jene Maas, my huis was altyd 'n sirkus, maar liefie ma en pa, niemand daar nie onderwys nie. Ek dink ek het maar net 'n verskriklike liefde vir kinders. Okay. En jy doen onderwys definitief nie vir die geld nie, jy doen dit vir die passie van dit. Yeah. En dit is baie lekker om te weet, as jy in die begin van die jaar, ek het nou 12 jaar graad 1 gegee, Okay. en dis baie goed om te weet, daar waar jy begin het met jou kind, waar jy hom het aan die einde van die jaar. Dit is so bevredigend en dit is so lekker. En dit is ook lekker om met Jesus se parels te werk. So, dis 'n passie, maar dis nie vir die salaris nie. Yeah, I'm intrigued. So, of course, 17 years being a teacher, started as a student teacher. Wat is die verskil van 'n student 17 years ago, of 'n seentjie of 'n dogtertjie wat skool toe kom, en today? Wat is die verskil? Ek wat 'n student is. Nee, die kinders wat jy nou opvoed, like as a teacher. Wat is die verskil nou van 17 jaar terug se kinders? Yeah. Die pas raak al hoe vinniger. Tegnologie. Ons het altyd gesê, o, jene kinders mag nie fone hê nie. En toe in lockdown tyd waar skool, dis op die kinders se fone, né, met Google Classroom en so aan. So die tegnologie raak al hoe vinniger. Ek dink vir 'n juffrou om by te bly is erg. Veral met al hierdie dinge en elke keer nuwe goed leer. Jy wat self kinders weet hoe vinnig is hulle met hulle devices. En ons wat so sukkel om daai goed te leer. So dit verander, die tegnologie verander, die pas raak vinniger. Dit voel vir my die akademie raak ook vir my moeiliker. Ja, maar jou kind bly 'n kind. As jy kyk na 100 jaar terug se kind en 'n kind van nou wat in graad R is, wil 'n kind maar net kind wees en speel. Yeah, I mean, we had an exciting month last year. I think it was Mental Health Awareness Month in October, and there was a few people here chatting, and it was all about the kids as well, because there's a lot of encouragement at schools now to be aware of mental health, which I really love. Tell us a bit about the kid after COVID. Is there a different kid? Of course, they were enclosed into a space where they're at home all the time. Now they're out there. Hulle het groot geword tussen 4 mure in daai COVID tyd wat hulle self moes besig hou en mamma en pappa het gesit en werk en
ja, ek dink dit was baie moeilik vir ouers om te werk en om 'n juffrou te wees en om terwyl jy op Zoom meetings is dat jou kind jou nie moet kom pla nie, né? So ek dink dit was 'n verskriklike uitdaging vir ouers gewees. En nou om die kind weer te leer om uit daai 4 mure uit te kom en weer buite te speel is alweer 'n opdraand in 'n mens se lewe wat 'n mens moet regkry. Hulle is so gewoond aan devices en jy kan duidelik sien as daar 'n kind in jou klas is wat 'n device kind is, wat net gewoond is die hele tyd aan stories kyk en games speel en so aan. En ek dink ouers moet dit baie beperk. Ek is nie 'n perfekte ma nie, my kind is verslaaf aan Xbox, so as ek hom wil straf, spring ek op sy Xbox of whatever. Maar om dit te beperk en om 'n balans te half te kry, is baie moeilik. Ek bedoel, as jou vrou by die huis kom en sy moet nou kos maak en huiswerk doen en vir jou uitsorteer en dis die maklikste om vir die kind te sê, kyk gou 'n storie of whatever, maar om weer daai balans te kry van om jou goedjies in te deel. No, but I mean, I can talk from experience with my son as well. It's like when they're in a social circle together, they like talk very little, but on Xbox with the earphone, like he's going wild in the room and talking so much to everybody. It's like I don't think that... As 'n groepie bymekaar sit, dan communicate hulle op hulle selfoon actually, nie so nie. It's baie sad, so maats wat baie belangrik is, wat jy ook regtig moet probeer, as jy dit nie doen nie, is om 1 keer 'n dag of 1 keer 'n week saam met jou gesin om 'n tafel te wees. Of jy het vir my vertel, dat jou kind is wat so incheck, dit is jy. Om net in te check, hoe was jou dag vandag? Boeta, is jy alright? Soos ek genoem het, dit is nie lekker vir jou as jy by die huis kom en jou vrou vra vir jou, hoe was jou dag nie? Jy wil nie nou daaroor praat, jy wil dan net chill en net so met 'n kind. Ek het altyd vir hy gesê, gaan jou skool vir ons terugvra, want as ek vir jou vra wat is jou dag, dan sê jy vir my lekker. En as ek jou vra wat het jy gedoen, dan sê jy vir my niks. So ek kan nie niks doen nie, maar later vanaand dan sal hy nou sê, mamma dit het gebeur of dit het vandag by die skool gebeur. So later in die aand gesels bietjie, bietjie daai bymekaar. Dit is selde wat ek nog kry wat mense om 'n tafel sit, aan 'n gedekte tafel en eet. No, I mean, we do it religiously every evening. Jy het gesê jou dogtertjie wat so oulik is, and she asks the question and take plate off the table, go to the sink and wash the thing. So I think it's also nice because everybody's busy nowadays. Baie belangrik. Ms. Smit, so we're a teacher for 17 years. Why do we become an author? I mean, like... dit is nou ervaring, dit is... Ek sien so baie keer, jy weet ook nou klein kindertjies gehad, dit weet hoe moeilik dit is, die onsekerheid, hulle weet nie wat voor lê nie, jou vrou, mama's bang, gaan my kind 'n maatjie hê, gaan nou right wees, gaan my kind okay wees, wat as hy nie 'n maatjie het nie. Net om daai boekie gaan uit en uit daaroor dat, ek sê altyd die novelty wear af. 5:00 in die oggend is die kind op, hy gaan groot skool toe, en dan later deur die week, dan besef hy, dit is harde werk. O, Griet, ek kry huiswerk, en ons sport, en ek is nou verantwoordelik, en ons verpligtinge. So, wat gebeur is, hierdie boekie help net vir kinders, wat daai novelty bietjie half afweer, om te sê, dit is okay. En daar is 'n maatjie vir elke ene, wat nie 'n maatjie het nie. En ek dink dit is hierdie boekies uit en uit vir mamas, om bietjie rustiger te slaap, oor hulle kinders. So, I mean, what inspired you to write the book? Was it mamas over lockdown? Zuleka, help my. Maar kindertjies, of mamas wat my WhatsApp, of hulle hou oor die telefoon, en daai ouer, daai onseker ouer, wat so voor jou deur staan en vra, Zuleka, hoe gaan dit met my kind? Het my kind 'n maatjie? Is my kind okay? So dis daai 17 jaar se vraag wat ek nou vasgevang het in 'n boekie oor Ben en wat onseker was oor skool en het nie 'n maatjie nie en wat nou gemaak. En ma's kinders is wreed, nê? Kinders is die wreedste goed wat jy kan kry. Dis hartseer om dit te sê. Maar hulle voel niks om te sê jy's nie by maatjie nie of juffrou sy prentjie is nie mooi genoeg nie. Kinders is baie wreed met mekaar en om dit te leer dat Jesus het jou lief en Jesus het jou by jou naam geroep nog voor jy gebore is en daar is 'n doel met jou lewe. Okay, and the Facebook page, 80 pin van 'n mamma, was that also a lockdown baby? Maar dit is uit en uit lockdown baby gewees. Die mammas het ook die hele tyd vir my vrae gevra en hoe moet hulle die huiswerk doen? En toe besluit ek, terwyl ek dit nou vir my mammas verduidelik, is daar hoeveel mammas daar buite wat nie hierdie goed kan doen nie. So kom ek verduidelik dit sommer en ek sit dit sommer op 'n blad en dan kan al die mammas het dan toegang tot dit en kan dit dalk 'n mamma help. En so het ons gegroei en ek dink ons staan op 38,000 followers. Ja.
en die helikopter klink baie mooi bo jou. Yeah, we're supposed to have kept quiet during the helicopter. Ek sê jou. Okay, let's wait for I think it's a train. Okay, just tell me a bit about the parent of 17 years ago, Zuleka, in school, and of course you dealt with the parent, and the parent today, 17 years later. I know I was at the talk at one of the schools, and the principal said, stop hovering over your kids, stop waiting at the bus. I mean, explain that. Dis verskriklik, Miles, die ouers, ek het nooit gedink, ek sal ooit ouer as my ouers raak nie, maar ek is nou op daai stadium met ek nou 'n bietjie ouer is as hulle. Yeah. Maar ouers is baie jonk wat vandag kinders het en so ek vir jou nou die dag ook genoem het, daai stootskraper ouertjie wat die kind se pad, daar gebeur nog nie iets nie, dan is daai ma daar en sy maak al die klippe haal sy uit sy pad uit. En dit is so ongesond, Miles, want die lewe daar buite werk nie so nie. Yeah. As jy by jou werk is en daar gebeur iets by jou werk, jy gaan dit moet uitsorteer. Daar gaan nie iemand wees wat die klippies vir jou gaan uithaal. Yeah. En dan kry jy daai helikopter ouertjie wat so die hele tyd hoor, daar sy kind se kop hawer so die hele tyd. Daar gebeur net iets by die skool, dan weer hy maar daarvan en sy's voor jou deur. Yeah. So die ouer van toe en nou, baie jong ouers en dit is so belangrik dat ouers moet besef dat jy is nie jou kind se maat nie. Jy is nie jou kind se vriend nie, jy is jou kind se ma en pa. Yeah. En hulle moenie die huis beheer nie, jy beheer die huis. En jy besluit wat is nee en wat is ja. En wat ook belangrik is, as mamma en pappa met mekaar gesels, moenie laat boetie inchip. Julle twee is baie belangriker as hierdie kind wat nou hier inchip en dit is nie reg nie. Boeta, ons praat net gou klaar met mekaar en dan aandag gee aan liefkind. Wat is fout? Wat wil jy hoor? Net dit reg kry. En dan ook daai van om konstantheid in jou huis te hê. As jy sê maals nee vir iets, is dit nee. Dit is nie gaan vra vir mamma en gaan vra vir pappa. En as jy nee gesê het, moet mamma jou back, maar pappa het mos nou nee gesê. So ons hou dit nou nee en mekaar daar ondersteun in dit. Dis nogal belangrik. No, 100%. And tell me also, like, if a parent comes to you and says, hey, Zuleka, I'm interested in online schooling, like, is that something you would encourage people to do? Of course, you're a teacher, you would of course have a different view. Maar as ek gaan seker nou baie ongewild wees, maar ek is glad nie 'n vreeslike voorstander vir online schooling of homeschool. Vir die eenvoudige rede, kinders moet leer interact en hulle moet maatjies maak. En ek verstaan mense wat op plase is en op plaaskole is en wat dit verskriklik moeilik is. Daar is ook 'n doel vir dit vir daai mense, maar dit is belangrik om aan iets te behoort. 'n Kind het 'n behoefte om aan iets te behoort en om iets te presteer. Al is dit ietsie kleins om net vandag jou beste te gedoen het of vir juffrou ietsie gedoen het. 'n Kind het 'n behoefte daaraan om te hoor hy's okay en jy's pragtig en jy's mooi. So en daai met kinders sosialiseer en dinge bereik wat jy nie altyd noodwendig wat mamma so 'n hype sal maak as jy iets reg kry nie. Maar om bietjie playdates te hê en by mekaar oor en weer en daar gebeur mos lekker snaakse dinge ook in die skool. Nee, 100%. Wat jy vir jou kinders eendag gaan vertel, onthou jy daai dag het dit gebeur, ek was in meneer se kantoor en jy sal nou weet, maar dit is goed, dit is gesond. Dit, in 'n werkspasie werk het ook so, al is dit oor Zoom, jy gaan nog steeds met verskillende soorte persoonlikheid te doen hê. Maar soos ek sê, daar is 'n plek vir homeschooling, maar ek is nie 'n vreeslike voorstander vir homeschooling nie. Yeah, no, so I'm talking a lot about teaching because I'm intrigued, people with experience, I'm intrigued with what their knowledge is, but we're here for the book. So, the pictures of the book, who did this? It's beautiful. Dis Johan Strauss het dit geïllustreer en daai boekie is joune maas van daar binne-in moet staan vir 'n wenner. Jy moet, hulle moet deelneem, hulle moet jou page share. Dan moet die village guy baie mooi briefie voorin skryf. So die illustrasies is beautiful. It's pretty. Dit is pragtig. She's got a boy's eye t-shirt on. Ja, is boy's eye t-shirt en dit is my eie seentjie hy nie. Ek praat uit en uit oor ervaring van wat ek met my kind deur is en is ons hondjie Splinter. En ja, is cute. En dan dit is 'n oulike boek en jou kinders gaan dadelik kan vereenselwig, relate met dit. En as mamma dit lees, gaan sy sommer ook voel, "Jo, ek ken hierdie roetine. Dit gebeur elke oggend." En so jy kan hom 'n bietjie weggee en hoop almal neem deel. I have a nice competition, but is there a series of Ben? Is Ben only going to school? Of gaan hy eers anders heen? Hoërskool toe. Hoërskool toe. Daar is 'n hele reeks oor Ben wat ek hoop wat uitkom. Lapa is baie goed vir my met hierdie ene. Ek is baie bevoorreg dat Lapa hierdie boekie uitgee.
Maar daar's mos baie uitdagings in 'n kind se lewe. Ja. Volgende ene is met atletiek, ben in die groot resies en ben in die groot toets. Almal skryf toets en wat is 'n klanketoets en is baie erg en hulle magies draai en mense is mos so bang vir foute maak, maar foute maak jy mos maar net sterker vir dit wat in die lewe 100%. is. Mense moet foute maak en so dit is 'n hele reeks wat van Ben volg. Cool, man. And the doggy remains throughout the story because I'm a doggy Splinter person. is sy beste, ek is baie lief vir hom. So Splinter is sy beste chom. Hulle is so. Okay, so where do we get the book? Jy kan hom online bestel by www.lapa.co.za, Takealot. Hy's oral beskikbaar. Enige bargain books kan jy vir Ben kry. Okay, cool, man. Ja. Is the book in English? Not yet. Okay, must I help you? Ek kan actually, hy is mos 'n lawyer. Maar ons hoop hulle dat hy aan die einde van die jaar 'n Engelse een ook weergawe gaan wees. And the name Ben, is it someone's name? Ben is net vir my maklik. Ek het nou graad 1 gegee vir 12 jaar vir die spelling. Ben. Okay. So dit is net vir daai kindertjies wat nou begin lees dat hulle ook van die woordjies kan lees. Okay, it's not often you get the author of the book reading. I just saw the first page and it looked really, really cool. So this is a special with the author reading the first page. Maar is baie weird om vir 'n man wat amper verjaar 'n storie te lees wat my ouderdom is. Maar ek is spesiaal vir jou cool. I feel special. bewonderaars, vir jou fans lees. Yeah. Okay, so dis Ben gaan skool toe en die illustreerder is die baie bekende Johan Strauss en die eerste bladsy gaan so. Dit is Ben se eerste week in die grootskool. Die eerste paar dae het goed gegaan en Ben het dit sommer baie geniet. Maar nou word hy elke oggend met 'n swaar hartjie wakker en voel hy glad nie opgewonde nie. Dit is skielik nie meer so lekker om skool toe te gaan nie. Skool maak vir Ben bang. I love the pictures, madam. Like, the pictures are so cool. So mooi. Ek hou ook van die prentjies en die kindertjies gaan hulle dadelik sien en Really, really cool. wat gebeur en daar fight. Dis ook nog 'n mooi prentjie om te weet. Dit is as 'n mens so alleen voel. Ons voel ook ons baie keer so maas in die wêreld en so. Voel dit of jy so uitstaan. Want to hide away from the world. Exactly. Madam, so what's 2022 looking like for you? Nog 'n Ben-reeks. Ons het nog 'n paar Ben-boeke. En ek tree ook verskriklik baie op. So my naweke is chok en blokvol. What does tree op mean? Like, by vroueoggende. Oh, okay. I thought you perform on theater now. I'm like, wow, I didn't know you're an actor. Daai lak gaan my nie tref nie. Maar by vroueoggende, dis baie lekker. Ek praat as motiveringsspreker en my tema waarmee ek hardloop hierdie jaar is deur Jesus se oë. Hoe ons kinders se probleme moet kyk net bietjie anderste. En ek dink my volgende optrede is nou in Springbok, Woester en dan Vliersdorp. Vliersdorp is dan my volgende ene. Ja, so ek is so nice. Saterdag. Dis baie lekker. Ek geniet dit en ek ontmoet verskriklik baie vrouens. En dit is so lekker. She's like teacher, author, mom, wife. Kosa's mamma. Kosa's mamma. Ja, en ek love Kosa's mamma wees. Ek het 75 pragtige seuns by my in die koshuis. En dit is so lekker. Ja, so ons maak hulle ook nou nog groot en dis 'n voorreg, Miles. Dis 'n voorreg. I'm just interested. If you had to have supper with 3 people and they could be dead or alive, who would be sitting at the table? I'm just interested. My gesin. My gesin? Okay. That's 3 people, yeah. Okay, except your family. I want to know, except family. Nie my familie nie. Yeah, except family, who would you want at your table? Like dream guests, who would they be? Dream guests? Okay, behalwe my gesin, my ma en my pa. Yeah. Mag ek Jesus sê? Yeah, you can. There was a lot of them, a lot of people. Okay, seker maar vir hom. Yeah. Maar as ek nou maar, jy was seker nou 'n celebrity hoor. Doesn't matter, like you just because. Jy gaan lag as ek sê wie dit is. But that's what I'm asking. I'm intrigued because I know there's Ek het 'n ou soul. So jy gaan lag. As jy gaan lag nie en op live TV nie. Okay. Okay, so as ek nou regtig kon nie. Ja. Dis mal oor Neil Diamond. So lag. Okay, ek het geweet ek gaan begin lag. Okay. Laat my bloos maas. Okay, that's funny. Ek lag nie oor. Ja, no, 100%. Ek sê dan vir jou. Elke van sy liedjies was 'n hit geweest. En hoe goed het hy? Geskryf dan gaan. Yeah, that is the old soul. Yeah. It's old soul. Ek lag Neil Diamond. Okay. Doen jou guns. Okay. Luister dit eendag. All right, I'll Google him or I'll Apple Music him tonight. Jy weet dit is een van die boys as 'n interskool liedjie, Sweet Caroline. Yes. Pam pam. Nou ja, dan weet jy mos that's just one song. Just
swan song. Okay, so Neil Diamond definitief sal ek vra en dan natuurlik saam met die Queen. Right. Huh? That must be a very interesting Ek conversation. sal saam met die Queen wil hoor want sy het sover al die presidente uit oorleef. Sy bly staan en almal om haar maak dit nie. So Ja. ek sal nogal behalwe hoor hoe voel dit om so 'n plek te rule en run. Yeah. Dit sal ek dan nogal van hou. Yeah, just a side note of interest. Yeah. Did you know that Queen Elizabeth, the one that you want at your table, Yeah. was in Paarl in 1947 in the main road, and people were standing outside and they drove past with a long car, and I ate at one of the estates here in Paarl. Ongelooflik en ons was nog eers gebore nie, né? 1947, not yet. Ek kan nie glo dit is so lank terug, maar ek weet nie of ek toe in die Paarl gebly het nie. Yeah. Ek dink dit was net grondpaaie en Yeah. some nou teerpaaie. But there was a cinema that showed movies, and I remember I watched Bruce Lee there, and when I came out there, I was like the ultimate hidden dragon fighting tiger. Is dit? Yeah, Bruce That's Lee. cool. Like, So ek sal graag saam met die Queen wil tea. Okay. Hi tea. okay. What was the last movie you cried in? The last movie, Notting Hill. Ek love Notting Okay. Hill. Is that the one Joune? with Hugh Grant. Hugh Grant? En Anything with the Julia animal, I cry. Like if there's a dog, Ek I kyk nie cry. animal movies nie. Yeah. I don't do I it. just Maar wat cry. was jou laaste een met 'n naam gee? I think the dog's name was Bailey. I don't know the movie's name. They called Bailey, the dog's name. So I think it's called The Dog's Life or something like that. But the dog gets lost and they find the dog, and it was like, I was just Ons crying. jou vraagie vir Ben Boek. Wat is daai movie se naam waar ons Bailey geroep het vir die hond? Yeah. Okay. En jy het gehuil. Like I had to sit Okay, in front of sonder 'n animal, 'n mooi movie. I watched this weekend. I watched a nice movie called The Adam Project. Ek het dit gekyk, ja. And there was like, you know that lump you get Sy here? is sy klein self en Yeah. homself. But I think the message was about kids also, and like in my mind I was just thinking, if you could go back in time, what would you tell Wat your sou jy younger verander, nee? what would you tell your younger self type of thing. Dis 'n baie nice But I like the message because of what the kid could do differently in life, and Stunning. bullying happens, people go through it. En you om have dit bad- uit te sorteer, and how to sort it out. Jy Yeah. moet jou Goliath in die oë staar en jy moet daar Ja. wees. Jy het al The Green Mile gekyk. I watched it. Yeah, I'm not a That's really good movie watcher. I watch it once and I don't watch Maar jy het movies gehuil twice. in hom. Yeah. I cried. But animals, I cry. Like, Kyk jy Lassie en daai goeters in die staart. yeah. Anything with animals, I Die dier cry. moenie doodgaan nie. Yeah, but that's why I cry. Madam, Yes. so we can get the book at Bargain Books. We can get it on Takealot, and we can get it at www.lapa.co.za. Ben gaan skool toe. It is a reeks of books. Dis nou net een, ek is Yeah, nog nie but almal we're nie. going to get the reeks coming Net so. soon. Thank you so much for your time. Dankie Maas, dit is so 'n voorreg om by jou te kuier en mag jy Village Guy groei. Ek weet dis 'n passie wat jy hier doen. Ja. En mag jy raak gesien word. Jy doen 'n ongelooflike werk. Thanks, en, madam. En almal ken jou in die Paarl, jy's 'n great mens. Thank you. Dit is regtig 'n voorreg. Thank you so much. Really appreciate it. Lekker. Guys, yes, that is teacher turned author. She's still a teacher, Ms. Zuleka Smit. And this is her book, guys, and that's why on The Village Guy, we promote local artists, local people following their passion. So, but thank you so much for joining. I really love you in the show. Dit was 'n voorreg geweest, Maas, en mag jou Village Guy groei. Ja. En mag jy altyd so passionate wees en ek weet dis 'n passion ding vir jou. Dis amazing mens. En almal in die Paarl is lief vir jou en almal ken jou. Thank you so much. Lekker. Ben gaan skool toe. Bye-bye.